van God wat lewend maak. Vul my meer en meer. Gees van God wat lewend maak, vorm my tot U eer. Wat 'n voorreg om jou te kan groet vanoggend in die naam van ons Vader en van Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, en van die Heilige Gees, wat Openbaring sê die sewe geeste voor die troon is, die volheid van die Gees van God wat in jou woon, vir jou wat glo in Jesus as die enigste opgestane Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir jou. Amen. Ek wil ook sommer vanoggend hierdie oomblik gebruik om te sê vir al die paas daar buite, kan ek julle ook seën met wysheid en met insig en met die vermoë om die liefde wat jy van God ons Vader ontvang ook te kan omsit in vaderlike liefde vir jou kinders, vir jou gesin, vir daar waar jy 'n vader en 'n gesin is, om vir hulle dit te wees wat God die Vader ook vir jou is. Om deur die Heilige Gees bekragtig te word, om 'n pa te wees, wat God ons Vader vir jou gesin 'n realiteit maak. Dat jou gesin kan sê, ons weet hoe lief God ons Vader vir ons is, want ons leer dit by ons pa. Mag jy so 'n pa wees en mag jy elke dag die krag en die vermoë deur die Heilige Gees toelaat om dit deur jou te wees, om deur jou God die Vader te laat vloei na jou gesin toe, na jou kinders toe, na jou vrou toe. En mag jy God vir hulle 'n realiteit maak. Amen. Dit is 'n lekker voorreg om vandag 'n bietjie te kan gesels oor geloof en ek wil graag in hierdie volgende paar oomblikke met jou oor dit praat. En dit is mos nou 'n ding wat ons al baie met mekaar oor praat en ons al baie dinge oor gehoor het, baie idees mense het oor geloof en baie gesprekke, baie artikels. As jy na die internet gaan kyk, is daar 'n klomp goed wat gesê word oor geloof. Maar vanoggend is daar net 'n paar spesifieke gedagtes uit die woord van die Here wat ek wil vra dat ons dit met mekaar sal deel. Iemand sê in die week vir my, die persoon vra eintlik vir my die vraag, mense sê mos nou baie keer, jou tyd is jou tyd, so, as dit dan nou so is, dat jy sê, jy glo in jou tyd is jou tyd, en hier kom 'n aankomende kar aan, hoekom stap jy nie voor die kar in nie? Jy sal mos nou niks oorkom, as jou tyd is, en jy glo dit dan. En dit het onmiddellik so 'n bietjie die gesprek rondom wat is geloof uitgebring en ons het 'n paar goed oor dit gedeel en terwyl ons gepraat het, het ek net besef na aanleiding van 'n paar goed wat ek die laaste tyd sommer beleef het in gesprekke met mense, miskien kan dit dalk goed wees vir ons om net weer 'n bietjie te praat oor die ding van wat sê ons vir mekaar oor geloof. So aan die een kant, wat verstaan ons van geloof? Maar aan die ander kant, hoe doen jy en ek geloof? Hoe deel ons geloof met ander mense? So kom ons
gesels bietjie in hierdie volgende paar minute met mekaar hieroor. Maar voordat ons dit gaan doen, kom ons word stil en dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons die voorreg het om met mekaar te kan praat oor geloof. Dankie vir u woord wat ons leer oor geloof. Dankie vir u Heilige Gees wat ons wil kom leer meer en ons nie wil laat verstaan as wat ons reeds weet oor geloof. Here, vandag wil ons sommer vir u dankie sê vir Vadersdag. Dankie vir 'n dag wat ons dit kan vier. Maar Here, wil u ons bewaar daarvan om dit te vier, om dit oor Paas te laat gaan asof ons alles weet. Terwyl ons weet ons Pa wees kan maar net volkome wees binne God wat ons Pa is en dit deur ons vir ons gesinne is. Vader, vanoggend is dit ook my as Pa se gebed vir elke pa daar buite. Dat U vir ons die wysheid sal gee, asseblief. Om Pa's te wees op die manier wat U vir ons 'n Vader is. Dat ons vir ons kinders en vir ons gesinne, ons vir ons vrouens op so 'n manier kan lei dat hulle U sal beleef en nie ons woede of aggressie of ons wees nie. Maar God se Vader wees. Baie dankie dat ons dit van u kan vra en kan erken, Here Jesus, as u deur die Heilige Gees dit nie in ons skep nie, dan gaan ons misluk. Dan gaan ons droog maak, dan gaan ons gesinne agterlos wat u nie ken nie. Wat eintlik half 'n teenreaksie teen u het as hulle die woord Vader hoor. En ons wil nie dit hê nie. Here, help ons om Paas te wees. Wat mense opgewonde maak oor U as ons Vader. Ons bid dit in U naam Jesus, ons Christus. Amen. In die gesprek wat ons toe nou met mekaar praat oor die ding van geloof, van as jy dan nou glo, doen hierdie ding. Dis presies wat Satan met Jesus ook gedoen het. Hy het vir Jesus gesê, daar in Lukas 4 vers 10, as u dan nou God is, as u dan nou glo, dit wat Psalm 91 sê, spring dan nou hier af, die engele sal u mos beskerm. Dat my sommer dink aan Psalm 91 vers 11, dit is nou spesifiek die vers wat daar aangehaal word in Lukas 4 vers 10, wat juis gaan oor hierdie, ek amper sê, dis die beskermingspsalm. Plak dit op jou motor se buffer, dan is jy veilig, dan gaan jy nie in 'n ongeluk kom nie, want dit staan op jou buffer. So asof die bufferplakker nou eintlik die beskerming bied. Satan het dit met Jesus probeer doen. En dan reageer Jesus daarop en hy antwoord hom uit Deuteronomium 6 vers 16 en 17 en ons kan maar net daai gedeelte daar lees. Daar staan: julle mag nie die geduld van die Here julle God op die proef stel soos julle by Massa gedoen het nie. Julle moet die gebooie van die Here julle God, sy verordeninge en sy voorskrifte wat hy jou gegee het, stiptelik gehoorsaam. So Satan probeer ook vir Jesus uitdaag rondom die ding: as u glo, as u God is, as u sê die woord sê, doen dan nou hierdie. En Jesus, wat mos nou God is, is skerp en sê nee, wag so 'n bietjie, die woord sê ook. En dis op hierdie punt wat ek dink dit belangrik is om vir mekaar te sê, maar hoe verstaan ons geloof? Van watter hoek af dink ons oor geloof? En die mees bekende vers wat ons nou gaan aanhaal of onmiddellik aan gaan dink is Hebreërs 11 vers 1 en daar staan: om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Daar sê, daar's geloof. Wees net oortuig van dit wat nog nie gebeur het nie. Sê dit net in die gees en in geloof hard genoeg en jy sal dit ontvang. Ek dink dit is dalk juis die een groot probleem, die plek waar ons vashaak rondom geloof, is hierdie probleem dat ons geloof oor jare oor ons gemaak het. Ek moet sterker glo, ek moet harder glo, ek moet beter glo. Wanneer die Here
nie doen wat ek vra nie, is die probleem waarskynlik by my. Ek glo verkeerd, of ek glo nie hard genoeg nie, of ek het iets verkeerd gedoen, daarom gaan die Here nie antwoord nie. Ons maak geloof oor wat ek besit of vermag. Maar besef jy, hoe groot is jou probleem dan? As geloof vir jou gaan oor wat jy in staat is om reg te kry, dan is daar 'n groot probleem. Want die geloofsake wat ons dan op die tafel sit, saam met daai vermoë, is goed wat vir mense onmoontlik is. So dan gaan geloof eintlik wees, ek kan nie. In Romeine 8 vers 3 kom Paulus en hy raak juist die dinge aan en hy sê, maar as het van my vermoë afgehang het, waarvoor het Jesus dan enigszins gesterf? Kom ons lees in Romeine 8 vers 3, wat die wet, en nou praat ons hier van die 10 gebooie, dit wat God vir Moses gegee het, dit wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat dit weens ons sondige natuur te swak was, dit het God gedoen. Hy het met die sonde afgereken deur sy eie seun in dieselfde gestalte as die sondige mens te stuur. So het hy die sonde in die sondige bestaan van die mens veroordeel. Ek kan nie. Ek is nie in staat nie. So ek kan, as ek geloof gaan vasmaak in my vermoë, het ek 'n probleem. Die probleem gaan egter verder. Nog 'n ding wat ons doen is, omdat ons geloof meet, beteken dit, ons gaan mekaar nie kan help glo nie. As my fokus die hele tyd is om te kyk waar wat mense het en waar hulle suksesvol is en te sê dit is dan nou 'n teken van hulle geloof en ek meet die hele tyd geloof, dan gaan ek mense nie help om te groei in hulle geloof nie. Ons verstaan verskillend, ons kyk verskillend, ons sien verskillend, ons dink verskillend. En daarom het ons juist mekaar nodig om mekaar te help in ons geloofspad met die Here, in ons verhouding met die Here. En wanneer ek bly meet, gaan ek nie ander kan help groei nie. Julle, kom ons staan nie net by die ding stil van hoe ons geloof probeer meet nie. Kom ons probeer verstaan wat die woord dan vir ons wel sê. Wat moet ons dan nou wel doen? En ons lees graag Hebreërs 11 vers 1. Maar kom ons lees vandag verder wat in daai hoofstuk aangaan. Ons lees daar van vers 1 af wat ons nou net gelees het en dan lees ons die res van daardie hoofstuk. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers vanweë hulle geloof dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Omdat Abel geglo het, het hy 'n beter offer aan God gebring as Kain. Vanweë Abel se geloof het hy van God bevestiging ontvang dat hy 'n opregte man is, want God het sy offers aangeneem. En deur dieselfde geloof spreek hy nou nog, al is hy reeds dood. Omdat Henog geglo het, is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het en hy was nêrens te vind nie, omdat God hom weggeneem het. Van hom word getuig dat hy voordat hy weggeneem is geleef het soos God dit wou. As 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Nou sien, hier sien ons al klare ding van geloof wat vasgemaak word aan dit wie God is. En wanneer ons kyk na wie God is, dan is ons in staat om te glo. Want geloof is dan om te sê, Here, maar ons vertrou U om te wees wie U sê U is. Kom ons lees hier in vers 7. Omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam toe hy gewaarsku is oor dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou om sy huisgesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur die geloof kom. Omdat Abraham geglo het, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek na die plek toe wat hy as erfdeel sou ontvang. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom.
Omdat hy geglo het, het hy in die beloofde land gaan woon, 'n vreemdeling in 'n vreemde land. In tente het hy daar gewoon en so ook Isak en Jakob wat saam met hom erfgename van dieselfde belofte was, want hy het uitgesien dat die stad wat vaste fondamente het en waarvan God self die ontwerper en bouer is. Omdat Abraham geglo het, het hy, hoewel Sara onvrugbaar was en hy al te oud krag ontvang het om 'n kind te verwek, omdat hy God wat dit beloof het, getrou geag het. Die gevolg was dat daar van een man, 'n man wat nie meer 'n kind kon verwek nie, kinders afgestam het, so talryk soos die sterre van die hemelruim en so baie soos die sand van die see. Terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Tot nou toe sien ons al klaar iets van waarin het hulle die belofte ontvang. Hulle het dit ontvang deurdat hulle opgewonde was oor iets wat hulle weet gaan gebeur, omdat God so sê, nie omdat hulle sterk genoeg glo, hard genoeg glo of beter was as ander nie, nee, omdat hulle God vertrou het om te doen wat hy sê hy gaan doen. Daarom het hulle opgetree, daarom het hulle gedoen, al het Abraham nie eens geweet wat dit gaan uitkom nie, hy het nog steeds gehoorsaam die Here gevolg, want Here, u gaan doen wat u sê u doen, ek glo dit. Ons lees verder, vers 17 en 18, omdat Abraham geglo het, het hy toe op die proef gestel, is Isak as offer afgestaan, ja, hy wat die belofte ontvang het en aan wie gesê is, uit Isak sal jou nageslag gebore word, het gereed gestaan om sy enigste seun te offer. Hy was daarvan oortuig dat God by magte is om uit die dood op te wek, waaruit Abraham vir Isak ook, om dit so te stel, terug ontvang het. Omdat Isak geglo het, het hy Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Omdat Jakob geglo het, het hy op sy sterfbed albei sy seuns, albei die seuns van Josef geseën en tot God gebid terwyl hy op die knop van sy kierie leun. Ons lees nog 'n paar ander gevalle hier, vers 23 van Moses wat 3 maande lank weggesteek is om hom te beskerm. Vers 25, hy het verkies om liever sleg behandel te word saam met die volk van God as om kortstondige genietinge van sonde te hê. Vers 27, hy het volhard soos iemand wat die onsigbare God sien. Dan lees ons van hierdie goed wat gebeur het met Israel, wat toe omdat hulle geglo het, hulle deur die Rooi See getrek. Hulle die mure van Jeriko het omgeval. En dan die storie van Rahab in vers 31. Rahab, die prostituut wat geglo het en sy verkenners vriendelik ontvang het, het sy nie omgekom saam met die wat aan God ongehoorsaam was nie. Hierdie geloofshelde, wat word van hulle vertel? Daar word vertel van hulle geloof wat daarop neergekom het dat dit eintlik is, hulle het God vertrou om God te wees en daarom het hulle gedoen wat hy van hulle gevra het. Dit was vir hulle geloof. Doen wat die Here sê, want ons is oortuig hy sal doen wat hy sê, wat hy beloof het. Hier is 'n laaste stukkie hier van vers 34 af en ek wil vra, lees dit tog net saam met my. Dit is amper al skrikwekkend. Onthou nou, hier word van geloofshelde gepraat, mense wat in geloof gedoen het wat die Here gesê het, en hoor wat gebeur hierso. Kom ons lees al by vers 35. Vroue het hulle dooies teruggekry, opgewek uit die dood. Ander gelowiges wou nie die prys vir hulle eie vrylating betaal nie en is dood gemartel. Hulle wou die opstanding tot 'n beter lewe deelagtig word. Ander weer het bespotting en lyfstraf verdier, selfs boeie en gevangenskap. Gelowiges is met klippe doodgegooi, in stukke gesaag, met die swaard vermoor. Hulle het rondgeswerf in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gelei, is verdruk en mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het rondgeswerf in woestyne en op berge en het in grotte en in gate in die grond gelewe. Ons kan amper sê, hulle het soos diere gelewe. En hoewel daaroor hulle almal van wie hulle geloof met soveel lof getuig is, het hulle nie verkry wat beloof is nie. En hier is die oomblik wat ons dalk ons veiligheidsgordel moet vasmaak. Omdat God vir ons
Dis nou ons na Jesus se aardse lewe iets beters beoog het, sodat hulle, die wat voor daai tyd geleef het, en selfs die wat net na Jesus se opstanding gemartel is, sodat hulle nie sonder ons die volëinding sou bereik nie. God se belofte is dat almal, Ou Testament, Nuwe Testament, almal wat in Jesus glo, almal wat in God glo, almal wat God vertrou het, vir ewig by hom voor sy troon sal wees om hom te aanbid. Maar wat verstaan ons van wat hier oor geloof gesê word? Hulle sien geloof, as ons hierdie stuk net op 'n eenvoudige manier gaan lees, geloof is nie hierdie onverstaanbare godsdienstige konsep bedoel net vir mooi kerkmense wat alles het wat net reg lyk en alles net reg doen nie. Geloof is 'n praktiese ding wat gelowiges leef, sodat God tasbaar deur ander beleef kan word. Geloof is om God te vertrou, om God te wees. Nie hoe hard ek glo en hoe reg ek glo nie. Nie wat ek het en hoeveel sukses ek het en daarom is ek gelowig nie. Nee, om te sê, Here, ek glo wie U sê U is. Ek glo, Jesus, dat U vir my in die kruis gesterf het en my sonde vergewe het. En daarom wil ek U gehoorsaam uit dankbaarheid uit, want ek weet deur gehoorsaamheid aan U sê U woord ook dat U seën bring. Nie net seën sodat dit met my goed kan gaan nie, dit ook ja, maar seën sodat dat deur my ander geseën kan word. Ander U tasbaar kan ervaar. Wat is 'n gelowige? 'n Gelowige is iemand wat vertrou op die Here, wat die Here so vertrou dat hy doen of dat sy doen wat die Here sê. Dit is die manier waardeur God kies om wonderwerke te doen. Die geloofshelde, die wonders wat daar gebeur het deur hulle, daai wonderwerke is gedoen deurdat hulle God vertrou het en hom gehoorsaam het. Dis waardeur God kies om dit te doen. En vandag nog doen hy dit deur sy gees wat in jou en my woon en wat geloof in ons werk. En hierdie geloof wat hy in ons werk lei ons dan nou om aan hom gehoorsaam te wees. Julle sien, hier praat ons oor hoe verstaan jy en ek geloof. As ons dan sê geloof is om God so te vertrou dat ons hom sal gehoorsaam omdat ons weet dit is sy manier waardeur hy ons wil seën, ander wil seën, homself wil sigbaar maak. Die vraag is dan nou, hoe deel jy en ek hierdie geloof? En ek wil nou so 'n bietjie gebruik maak van die wetenskap. Nou, die slim manne wat met die neurowetenskap werk. Nou, dit is die wetenskap wat sê, hoe werk die brein, ons breinbedrading? Neurowetenskap, so die wetenskap oor in Afrikaans sou kan sê is hoe die golwe in ons brein werk en hoe die senuwees in ons brein werk en hoe hierdie goed met mekaar verbind is en wat is die effek wat dit het op hoe ek dink en hoe ek voel en hoe ek optree. En dan praat hulle spesifiek oor drie dinge wat in ons brein is, wat die Here daar gemaak, hy het dit geskep en hy het dit daar gesit. En die drie goed is die eerste ene wat hulle van praat is, in die Engels is dit mirror cells, spieelselle. 'N spieelsel, presies wat dit sê, dit spieel. Dis daai ding van apie sien, apie doen. Dit wat ek by iemand sien, dit doen ek ook. So ek doen wat ek sien. Die tweede ding wat hulle sê ons het, is hulle praat van spindelsels. Nou wat 'n spindelsel doen is, hierdie koneksie tussen my emosies en my oortuigings van my hart en my oordeelsvermoë.
Dit is met mekaar verbind. Spindelsels verbind daai koneksies en binne 'n splitsekonde kan dit daai goed in lyn trek met mekaar. En as ons nou vir mekaar moet sê wat dit nou eintlik beteken in ons taal, is daai gut feel wat ons baie keer sê ek het. Ek het net hierdie aanvoeling oor iets, hierdie diep binne oortuiging. Dis spindelsels wat daai goed doen. En nou skrik ons dalk en sê, "Maar ek kan nie op my gut feel gaan nie." Die slim manne wat met die goed werk sê wanneer ons gaan werk oor sosiale omstandighede. So die bedrading in my brein wanneer dit oor sosiale dinge gaan. Is hierdie ding van gut feel met spindelsels is eintlik 'n wetenskaplike ding wat God daar gestel het en wat so hoogs ontwikkel is dat dit my verskriklik goed kan help om 'n oordeel te kan vel met dit wat ek weet en dit waarvan ek oortuig is en hoe my emosies met dit saamwerk binne 'n splitsekonde. En dis blykbaar met navorsing getoets hoogs akkuraat. Die derde ding, en dis die een wat ek vir 'n oomblik wil by stil staan hier dan nou vandag. Die derde ding is, hulle praat van osseluiters. Nou, wat 'n osseluiter doen, om dit die maklikste te verduidelik, is om te sê, wat gebeur as mense dans? Nou, as twee mense met mekaar dans, daai ding van as hulle mekaar vashou en hulle beweeg op die maat van die musiek, daai beweging, selfs al sukkel jy om te dans, as jy met iemand dans wat baie goed dans, dan daai persoon se beweging lei jou outomaties om te volg. So, ons saam dans, laat ons liggame saam beweeg op maat van musiek en dis dan in harmonie. Nou, wat nou hier gebeur is, die slim manne sê dan nou, as ons hierdie goed by mekaar uitbring en ons kyk na die goed wat wetenskaplik ontdek en nagevors is en die effek wat dit op mense het en hoe mense mekaar beleef. As ons die ding nou prakties vat en sê, hoe deel ons geloof met mekaar? En ons kyk vooral na die ding van osseluiters. Wanneer ek iemand benader rondom geloof en ek kom in met 'n houding, ek weet meer van geloof af as jy. En ek stap in daai gesprek in met, ek weet wat is die regte manier en ek gaan jou so 'n bietjie hiervan vertel. Of met hierdie ding wat ons net al gepraat het van my brein wat wil meet. Ek wil heeltyd meet of is my geloof beter as jou en as ek glo ek sterker as jy. Daai meetbrein mentaliteit. As ek daarmee in 'n gesprek instap met iemand en ons dink aan die ding oor osseluiters, dan is daar onmiddellik 'n botsing wat plaasvind. Hoekom? Want hierdie houding van my is 'n houding wat eintlik kom vanuit hoe ek godsdiens verstaan. My godsdienstige verstaan is waarin ek dan nou my idee van geloof sit. Nou kom ek en ek wil oor geloof praat wat 'n lewensding is. Want dis hoe die Here dit geskep het. Ons hele lewe kom in lyn met God, sodat hy kan wees wie hy wil wees deur my. En ek vertrou hom en ek sê, Here, daarom sal ek doen wat u sê met my alles. Maar wanneer ek met hierdie houding kom van, ek weet, want my manier van kerk doen, van godsdiens doen, is die regte manier, dan plaas ek onmiddellik die situasie binne die godsdiensgedeelte van die lewe. Nou, julle sal onthou verlede week, toe ons gepraat het oor die lewe bestaan uit verskillende dele, godsdiens is een deeltjie. So die oomblik as ek instap in die gesprek met die godsdiensdeeltjie, plaas ek daai persoon met wie ek praat ook binne 'n godsdiensdeel. Maar onthou net, hy beleef vanuit sy godsdiensbelewenis. En as die persoon godsdiens op 'n ander manier geleer het oor jare as ek. En nou praat ek hier van ons verskil met mekaar oor kernsake. Nee, ek praat oor randgoedjies. Ek het charismaties groot geword en jy het konservatief groot geword en ons verskil oor klein goedjies. Maar onmiddellik, omdat ons verskil oor ons groot word manier en ek kom op daai manier in. Wat sê osseluiter? Osseluiter sê, dan dans ons nie. Dan bots ons.
Dit wat ek beleef en dit wat jy beleef is nie dieselfde nie. So daar's 'n botsing. Want dis die teenoorgestelde kant van ons leiers. Ons sal dus op hierdie punt baie mooi vir Jesus moet vra. Vir die Heilige Gees moet vra, vir die Vader moet vra om ons te help met 'n Jesus ingesteldheid. Toe Jesus op aarde geleef het en hy die disippels geroep het, het hy nie met 'n houding gekom van hy weet beter en hy het die godsdienstige, enigste godsdienstige ding wat werk nie. Nee, hy het as Jesus, as God en mens, met die disippels begin praat, op hulle vlak, en hy het hulle geroep, en hulle het hom gevolg. En ons sal vir Jesus moet vra, om daai ingesteldheid ook vir ons te gee. Wanneer ons met mense wil oor geloof praat, en ons moet ons geloof deel, want ons het net nou gesê, ons beleef verskillend en ons het mekaar nodig om te groei. So wanneer ons dit met mense wil deel, sal ons dit nie kan doen vanuit my idee van godsdienst nie. Want daar is 'n botsing. Ek sal dit moet doen vanuit my verhouding met Jesus. 'N Jesus gesindheid. As ek dit nie so doen nie, as daai botsing plaasvind, dan gaan mense, wanneer ek instap, eerder vlug, as wat hulle God by my gaan beleef. Ek sal dus moet afsien van hierdie houding. Ek sal moet vra vir 'n verhouding met Jesus styl. Kan ek jou vra, hoe benader jy mense? Is jy bereid om met ander mense te dans in geloof? Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons kan baie maklik vandag se tweede gedeelte sien as woordspel. En van die eerste gedeelte vergeet van wat ons geleer het by die geloofshelde. En terugval op my verstaan van geloof en terugval op die ding van geloof is maar net glo harder, glo beter. Dan sal dit met jou goed gaan. Here, bewaar ons asseblief van hierdie houding. Vir 350 jaar, meer as dit, bestaan die kerk in Suid-Afrika. En gelowiges is nog steeds besig om mense wat worstel in hulle verhouding met U af te skryf, af te kraak, plat te trap, omdat hulle dink hulle is beter, hulle glo beter. Here, vergewe ons dat ons geloof probeer meet aan dinge, aan houdings, aan maniere. Here, help ons om weer geloof te plaas binne wat U ons geleer het in Hebreërs 11. Dit gaan nie oor hoe hard ek glo nie, want ek kan juis nie. Dit gaan oor God, wat deur sy Heilige Gees my kom in staat stel om te aanvaar wat Jesus vir my gedoen het, dit te gryp met my alles en te sê, Here, ek kan nie U gehoorsaam nie. Ek moet U gehoorsaam. Ek het dit nodig, want ek weet nie op my eie hoe nie. Ek kan nie myself red nie. Ek kan nie uit my eie uitglo nie. Ek kan maar net U Gees vra, help my om U te aanvaar. En dit is geloof. Here, help ons om weg te doen met ons slim idees oor geloof en prakties te glo soos 'n kind, soos U vir ons sê. Nie met snaakse fancy maniere nie, maar kaalvoet, plat op die aarde.
soos Jesus ons kom leer het van nederigheid. Nie beter weterigheid nie, nie vanuit ons godsdienst verstaan nie, maar vanuit ons verhouding met die lewende God. Ja, Here, ons wil U dien en dankie vir godsdienst, maar bewaar ons dat dit vir ons belangriker raak as U wat dit gee. Here, gee ons hier Jesus gesindheid om met mense te kan dans, want U het ons geskep met goeders in ons brein wat ons met mekaar kan saambeweeg, kan vloei, sodat ons meer en meer van die Gees kan leer. Nie in stryd teen mekaar en sodoende weg van U af nie, maar jy saam met mekaar nader aan U. Here, want ons weet uiteindelik gaan dit nie daaroor dat ons 'n legende agterlos vir mense nie. Uiteindelik gaan dit daaroor dat ons die naam van Jesus sal agterlos vir mense. 'N Verhouding met Jesus sal agterlos vir mense. Help ons, Here. Dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U ons vergewe. Dankie dat ons nou kan weet dat as ons hier amen sê, ons U kan vertrou om ons te help om U nog meer te vertrou, U nog meer te gehoorsaam en nog meer ons geloof met ander so te gaan deel dat dit vir hulle voel eintlik is hulle in dans met U. Ons bid dit in U naam Jesus Christus. Amen. Gelowige, jy wat aan God totaal oorgegee wil wees, wat hom wil vertrou om God vir jou te wees, genade vir jou van hierdie God, wat in Jesus Christus vergewe en wat deur die Heilige Gees kom nuut maak, jou denke kom vernuwe, sodat jy hom nog meer kan vertrou. Sodat jy nie hoef jouself te bewys nie, nie jouself hoef te meet nie, nie ander hoef te meet nie, maar sodat jy die liefde van Jesus kan leef en vir mense kan help om met die lewende God te dans. Vreugde vir jou in hierdie dag, vrede vir jou van hierdie God wat vir jou hartstogtelik liefhet. Amen.